Dink oor hierdie volgende stelling. Daar bestaan nie moslim, hindoe, Christen beginsels nie. Alle beginsels is lewensbeginsels wat in ons lewe funksioneer, waaroor ek en jy 'n keuse het. Jy kies elke dag in watse beginsel jy optree, watse beginsel jy reageer. En dis hoekom ek sê, ongeag van jou kultuur, jou geloofsoortuigings, alle beginsels is lewensbeginsels. Haat bly haat, liefde is liefde, woede is woede, onvergewensgesindheid is onvergewensgesindheid. Dit bly jou keuse. Die belangrikste beginsel in ons hele lewe, in elke persoon op hierdie aarde se lewe, is die beginsel van geloof. Ongelukkig het ons geloof net geleer as geloof in God, as 'n spirituele beginsel. Nee, dis 'n vaste lewensbeginsel, positief of negatief. En ek gaan in die volgende paar dae so vinnig daarna kyk en dat jy net 'n beter verstaan kry van hoe geloof in jou lewe werk, hoe dit 'n verskil, 'n drastiese verskil in jou lewe kan maak. Sterkte dan tot môre.